Nou kom ou Ouboet by die kombuis in waar Wimpie staan en chips sny en hom Hans sit ook daar. Nou kom Ouboet ingestap, nou sê hy: "Is nog so lekker snurrie uit as van haar vinger en chips." "Nee man, ek kyk mos wat ek doen." Ja, so het hy gesê toe hy laas die televisiestel self weer regmaak. "Ek het gekyk wat ek doen. Het nie gekyk of die plug nog aan was nie. Was ek maar lekker stupid om op 'n nat vloer te werk terwyl ek aan elektrisiteit werk. Ag man, die vloer was eers nat na hy uitgevind het die plug was aan." "Ja, okay. Ek het in elk geval my les geleer. Ek weet nie meer aan iets as ek niks daarvan af weet nie." Ja, so het hy seker ook vir Jolanda se ma gesê toe hy uitvind sy verwag. "Hey! Ek trap jou soos 'n bicycle. Kor op. Maak jy nie 5 minute praat sonder om onbeskof te raak nie." "Waarom, oom?" "Man, kan jy nie sien nie, ek is besig om 'n kompetisie uit te werk." "Smors van tyd, oom. Oupa het ook altyd gedoen, maar hy het nog niks gewen." Man, sny jou chips. Ek sal my eie tyd mors. My pensioen sal ek nooit ryk word nie. Ek wen maar net, dis al wat van my oorbly. Maar van steel. Jy bedoel nou so skarrehouders en so. Net 'n grap gemaak, oom. Stupid grap. Sny jou chips.